Is jy reg vir die roudiens? Ek kan nie dink hoe moeilik dit moet wees. Alles voel so unreal. Ek weet dit voel nie nou so nie, maar ons gaan die doel kom. Eventually. Typies. Alexa, wel man, tjalkie. Altyd so cool en kalm. So koud, sy kan nie huil oor 'n tragedie nie. Dalk iets vergeet, of as sy iets waarmee kan help. Ek wil almal met die hele tyd help. Weet wat? As ons maar net die horlosie kon terugdraai, as ek net die vakansie kon uitstel, as ek vroeër daar aangekom het, as ek nie aan my nie beklei het nie.